I have cherished the idea of a democratic and free society. As vryheid beteken dat jy jou mond moet hou, want ek het iets om te sê. As vryheid beteken dat jy agter slot en grendel moet lewe, want dan hoef ons nie bang te wees vir jou andersheid. As vryheid beteken dat ek alleen die dag van môre bepaal, deur toe te laat dat vandag se dag 'n bietjie minder dag is. As vryheid beteken dat ek die deur kan sluit en vrylik na die skerm kan kyk na dit wat liefs vir my moet word. As vryheid beteken dat ek sonder bekommernis kan slaap, omdat ander se stemme kwaadwilliglik stilgemaak is. As vryheid beteken dat ek kan eet wat en wanneer ek wil en die oorskiet in die koerante laat val, wat niks berig oor honger nie. In which all persons live together. As vryheid beteken dat ek nie omgee oor wat my vry gemaak het nie, wat my vry hou nie, maar dat ek eintlik elke dag in vryheid gevange geneem word. As vryheid beteken dat ek op ander wag om my te bevry van die vrese waarop ek so swaar vertrou. As vryheid my gedagtes vasmaak, as vryheid heen en weer, oral rondom en in my waai, maar onbereikbaar bly vir jou. A democratic and free society. As vryheid my beskerm teen jou idees wat te verskillend is van myne. As vryheid vandag vir my so vanselfsprekend is en jy nie weet wat dit beteken nie. Live together. Dan in harmony. As vryheid munt vir my en kop af vir jou. Dan is vryheid net wind en selfbehep. Maar miskien sal dit my toelaat om met wederzijdse goeddinke natuurlik, 'n gedeelte van my oormatige vryheid, vir 'n tydjie of selfs langer af te staan, sodat ek jou van my verstikkende vryheid kan bevry. It is an idea for which I am prepared to die.